Goeiemôre, dit is Dinsdag die 6de Januarie. Vanoggend lees ons saam Matteus 4 vers 23. Jesus het toe in Galilea rondgegaan, die mense in die sinagoges geleer, die evangelie van die koninkryk verkondig, en elke soort siekte en kwaal onder die volk gesond gemaak. Jesus is nie net die priester wat vir ons kom intree en vir ons kom bid nie. Hy is nie net die priester wat namens ons by God pleit nie. Nee, hy is ook die profeet wat vir ons kom vertel hoe lyk God se koninkryk, hoe God wil hê dat sy kinders moet lewe. Hy is die een wat vir ons kom uitspel hoe dit lyk wanneer ons God liefhet, wanneer ons mekaar liefhet. Ons ken Matteus 5 tot 7 baie goed, die bergrede wat praat oor wie's regtig gelukkig, wie's geseënd, hoe is ons sout en lig vir die wêreld, hoe ons moet genade hê, hoe ons vir mekaar moet bid, hoe ons armes moet help, hoe ons moet vas en skatte in die hemel by mekaar maak, hoe ons nie vir God en Mammon in die wêreld gelyk kan dien nie, dat ons nie moet oordeel nie, maar dat ons moet liefde hê ook vir ons vyand, dat ons moet pas op vir valse profete en seker maak ons is op God se pad, dat ons moet seker maak die fondament waarop ons ons koninkryk, ons huis, ons geloof bou, is God se woord, is Jesus Christus, is 'n stewige rots en nie sand wat met die eerste storm in mekaar gaan stort nie. Mag jy beleef dat Jesus deur sy woord, deur sy gees, ook vir jou leer van die koninkryk van God. Ook vir jou gebruik om die koninkryk sigbaar te maak rondom jou. Hemelse Vader, dankie dat ons in u genade kan leef. Dankie dat ons weet Christus is by ons, in ons, werk deur ons. Here, maak ons ook gefokus op u koninkryk. Maak ons ore oop, ons oë en ons harte, dat ons die boodskap van die woord sal verstaan, sal gaan uitleef daar buite. Ons leef nie meer as wêreldse mense nie. Nee, Here, ons is nou kinders van u. Ons is mense van 'n ander koninkryk en mag ons dit sigbaar maak rondom ons. Dankie dat Christus vir ons kom leer het van u wil, van u koninkryk, van u liefde. Dankie dat ons vir mekaar kan bid en weet, u is teenwoordig. Gebruik ons, Here. Mag die wêreld in ons u koninkryk sien. In Jesus Christus se naam. Amen.